My naam is John Dan. Ek is 'n sakeman van beroep. Maar so vir 3 jaar gelede het die Here ons geroep om as sakesektor iets spesifieks te begin doen in die wêreld wat betref die uitbring van die woord van God. Ons het toe met ons kollegas in Israel en in Amerika gesels en in kort 'n Audi Bybel geproduseer. Dit word tans lokaal in Suid-Afrika geproduseer om nagenoeg 5 biljoen mense in die wêreld wat nie kan lees of skryf nie te voorsien van die woord van God. Daar's net 100 geskrewe volledige Bybels in die wêreld in 100 tale beskikbaar. So van die 12.000 tale wat gepraat word, het slegs 100 van hulle 'n geskrewe Bybel. Die organisasie wat ek by betrokke is, het die naam Davar en ons missie hoofsaaklik is om opnames te doen van geskrewe Bybels in 'n audioformaat en opnames te doen van nuwe tale wat nog nooit 'n Bybel gehad het, om vinnig in die veld te kry. So as jy nog nooit 'n evangelis was nie, kry vir jou Bybel, kry 'n audio Bybel, gee dit vir iemand wat ook dan met die woord van God kan engage.